Welkom by die Leeumoed Potgooi. Ek is Josef Oosthuizen en vandag het ek by my Willem van Heerden en hy gesels met my vandag oor klassieke onderrig. Nou, dit is 'n onderwerp waar deur baie van ons al gedink het, ek self ook al deur gedink het en waarin ons baie groei en Willem word ook al meer toegerus in die idee van klassieke onderrig en wat dit is en hy is ook maar besig om te leer hierin, maar dit sal miskien goed wees om te sien wat is hy besig om te leer oor klassieke onderrig en hoe kan dit bydra tot om 'n beter disipel van Jesus te wees en ook beter disipels en disipels van Jesus groot te maak. Nou, Willem, welkom hierso en dan wil ek by jou hoor, hoe het jou onderrigpad self geloop? Goed, so ek is gebore in 'n Christelike huis. My ouers het my gedoop as baba en ek het groot geword met die indruk dat my ouers my hanteer as 'n Christen. En ek sou sê regdeur is ek Christelik opgevoed. Dit was die ondertoon gewees in ons opvoeding. En van die begin af het my ouers my nooit, ek dink ek was een keer in 'n kleuterskool gewees, verder was ek nooit in 'n skool gewees nie. Hulle het net besluit die skole van die dag is antagonisties teenoor die Christelike geloof en op hierdie stadium is dit eintlik chaos. So ek dink wat dit betref is ek verskriklik dankbaar dat ek nooit dat ek daai voorsprong gehad het om nie deur die propaganda masjien te kon of te moes gaan nie. My ouers het my toegelaat om te dink, geleer om te dink, geleer om te lees. Alhoewel ek sê ons het baie chaoties soms geleer. Ons het baie gewissel van plan. Die hooflyne sou ek sê in my onderrig was waarskynlik musiek, wiskunde en bietjie later wetenskap. Dit was en taal? Tale ook, ja. Ons het, alhoewel ek dink, ons het nie so verskriklik baie aandag gespandeer aan die ontlering van taal. Ons het maar meer net in die taal gekommunikeer. So byvoorbeeld Afrikaans en Engels het ek het seker grammatika boeke oor gelees. Ek dink ek het veral Engels, ek op 'n stadium deur 'n boek gewerk. Maar wat ek op jou nou gehad het, was maar eintlik wat ek opgetel het deur die lees van boeke en gesprekke en so voort. So, dit was nie so gestruktureerd geweest nie, ons taalonderrig. Ons het op stadium bietjie Latyn gedoen, deur die Scholascriptum metode, vir 'n jaar, 2 jaar omtrent. En toe was al groot fokus geweest op wiskunde. Toe ek nou ouer word, het veral soos ek dink van my ouma's het die klem gelê op wiskunde en wetenskap en my ouers het ook gesê dit is as jy wil inkom ergens dan is dit gewoonlik die vakke waarna hulle kyk. Jy moet goeie wiskunde en wetenskappunte hê om in te kom. As jy wil gaan studeer. So dit was op die einde wat ek baie tyd ingesit het, wiskunde, wetenskap en dan boek gelees die res van die tyd. So ek dink die boek lees self was 'n groot ding geweest. Ek is baie bly ons het vroeg seker relatief vroeg geleer lees en moeilike boeke getackle, net vir die interessantheid daarvan. Ook nie regtig formeel dit aangepak nie, dit was baie informeel en soos wat ons les gevoel het ons gelees. So toe het ek redelik lukraak gestudeer of onderrig ontvang tot en met graad 10, toe ons, ek dink ek het die naby aan 2/3 van die jaar, toe dit verby is, het ek aansoek gedoen by volksskool. Toe het ek 3 maande van dit gedoen en graad 10 by hulle omtrent, ek dink ek het dit klaar gemaak. Dit was 'n paar maande, ek onthou, ek het met 'n klomp goed verskil, en toe het ons besluit, okay goed nee, ons gaan Cambridge doen. Toe vir graad 11 en 12 as ek toe deur die Cambridge IS vakke en ek het toe Engels, wiskunde was gewone wiskunde en wat die ander afdeling, mechanika. Ja. En biologie, nee, ons kies nog nie biologie gedoen nie, chemie en fisika. Ja. En 'n maklike Afrikaanse vraestel. Ja, die Cambridge is, verstaan ek, se vlak van Afrikaans is nie so hoog nie. Wel, dit was tweede taal, so Baie natuurlik. Dit was baie maklik, ja. Maar die Engels was moeilik, die wetenskap was moeilik, wiskunde was moeilik. Ek dink dit het baie gehelp, maar soos ek nou aangegaan het, het ek nou die
so half agtergekom, daar's groot gebreke en die manier selfs hoe tuiskoders dink oor wat die volheid van 'n persoon is, waarvoor maak jy iemand groot? Ja, en dit is hoekom ons eintlik hierdie gesprek wil hê, nê, Ja. om verder te dink oor wat is onderrig, wat is mense doel met onderrig. Ja. Okay, so jy het nou Cambridge toe nou gedoen en daarna Ja, so ek het Cambridge klaar gemaak, ek het nog 'n bietjie by jou alfawiskunde gehad. Ja, ek kan miskien net noem Willem was by my wiskunde student. En wel, alfa wiskunde en toe later eerste jaar wiskunde. Ja. Nee, dit is so by in die BA graad. Ja, want ek het toe nou Cambridge klaar gemaak en toe gaan werk ek vir 'n jaar. En toe besluit ek om verder te studeer. Eintlik maar agter my belangstellings aan, nie regtig om 'n beroep te kry of so nie. Dit was nie my eerste oorweging nie. So toe doen ek aansoek by die akademie en ek het daartoe 'n BA graad gestudeer in wiskunde, Latyn, filosofie en geskiedenis, maar my finale jaar vakke was maar geskiedenis en filosofie. En daar baie interessant goed geleer, ook maar 'n paar goed waarmee ek toe begin worstel het, goed waarmee ek verskil het. Spesifiek wat betref filosofie en wêreldbeskouing, hoe dink ons oor Christelike kosmologie en so. En intussen het ek het van Douglas Wilson goed opgetel en ek het begin belangstel daarin, dit my geweldig interesseer, die manier van die omvattende manier van dink oor Christelike kultuur, oor die sendingopdrag, oor die kultuuropdrag en oor opvoeding onder andere. Soveel so dat ek op die einde te besluit het, goed, ek wil graag verder studeer na my BA afgehandel is, toe ek het eers 'n jaar klas gegee, ek het die jaar afgevat, toe 'n jaar gedoseer by die AP Akademie in Filosofie, en toe besluit ek het nie die nodige begronding om regtig 'n kurrikulum op te kan stel en studente sinvol te kan leer nie. Ek het gevoel daar's te veel goed wat ek self nog moet uitpleis. Vir my om daar te staan en vir studente te sê, julle moet hierdie weet, terwyl ek self nog nie heeltemal oortuig is hierdie is die manier om dit aan te pak nie. So toe uit daai onsekerheid het ek besluit ek gaan liewerste verder studeer. En ek kry toe nou die geleentheid om aansoek te doen by New St. Andrews daar in Moskou en dis waarmee ek nou besig is, so my meesters in Dis nou Moskou in Rusland. ja, Moskou Idaho, so daar in Amerika. Daar in Amerika, en dit is nou New St. Andrews, dit is die universiteit waar deur Douglas hulle begin is. Ja, Nee. hy onder andere, ja, daar was 'n paar anders betrokke geweest, maar hy was 'n groot drywer daar. En Wat is die tema van die graad waarin jy nou studeer? dis 'n Master of Studies en ek dink dit Master is of Studies. ja, dit is georiënteer rondom opvoeders eintlik maar. Die meeste van die mense wat die graad neem is mense wat graag wil klas gee. So ouens wat onderwysers wil word by Christelike klassieke skole. Dis die gemiddelde student sou ek sê. Dus daar's baie ouer studente ook. Daar's ouens in hulle 40s of 50s, in hulle 30s. So dis 'n baie verskeidenheid van mense wat kom. Maar dis nie so baie mense wat gelyk besig is daarmee nie. En die vakke is ook so dat elke termyn dan kies jy nou maar jou modules wat jy wil doen en handel dit af en dan op die einde moet jy nou 'n these formuleer wat jy moet verdedig. 'n integrerende these wat dan nou oor van verskillende modules bymekaar kom. Okay, so jy het die BA graad gedoen in Suid-Afrika en toe het hulle jou aanvaar daar vir die MA, die meesters in Master in Studies. En hoe lank is dan hierdie meestersgraad omtrent? Ja, so dis interessant. Ek dink die stelsel in Amerika werk 'n bietjie anders as Ja. by ons, want hulle BA, hulle graduate, ek dink is graduate studies by hulle is 4 jaar gewoonlik hulle bachelors. Ja, hulle het nie honeurs nie. Ja, en dan kan jy dadelik aangaan na meesters toe. So ek het met myne ingekom. Ek weet nie, ek het maar net dit motiveer en gesê hier is wat ek gedoen het. En toe aansoek gedoen vir die MST en ingekom. So wat beteken ek het eintlik net 'n 3 jaar graad gedoen en toe nou aangegaan met die meesters. So die meesters gaan waarskynlik dit wissel. Ek dink as jy redelik hard werk en jy doen met 2 modules elke termyn, dan gaan jy so 2,5 na 3 jaar vat. Waarskynlik 3 jaar, want jy moet nog die opstel skryf, die essay. So is dit dan, joune is dan afstand, maar is dis nie, jy moet partykeer ingaan Amerika toe. Ja, so daar's verskillende vorme van die graad. Jy kan
die een manier is om net 'n diploma te doen, dink ek. Ek dink is een of ander diploma, dan doen jy 18 krediete waar meesters 32 krediete is. So dis dieselfde modules eintlik maar. Jy hou net aan tot jy 18 krediete het en ek dink jy moet dan, ek kan nie oor die ander vereistes was nie, maar jy kan dan klaarmaak daar en net 'n diploma kry. As jy dan die meester self wil doen, dan moet jy eintlik hoeveelheid van, ek dink is 'n totaal van 5 krediete op kampus doen, waar jy goed. daai week deurgaan, vir 1 week in die jaar deurgaan en op kampus gaan klas kry en deelneem aan die gesprekke en aanbiedings doen en so. So hoe lank dink jy gaan jou pad omtrent vat? Jo, ek weet regtig nie op hierdie stadium nie. Okay, ja, want jy werk voltyds, nê, want jy moet nou jou gesin onderhou, jou vrou onderhou op hierdie stadium. En dan dan help jy nog uit by tuisonderrigers, ook om dan miskien van hierdie goeders toe te pas, nê, te onderrig te gee. Spesifiek die omnibus syllabus, dit is ook nou syllabus daar, eintlik maar die Veritas Press, en Douglas hulle het ook baie gehelp met dit, maar dis nie net hulle nie, om dit saam te stel nie. En so jy gee klas vir tuisonderrigers om goeders nou toe te pas. Nou, kan jy, as jy nou van die vakke se name onthou, en dit is nogal vreemd hierdie vakke se name, dis nie regtig vakke wat jy hier gaan hoor op universiteit gegee word nie. Praat net so vinnig oor die vakke waarin jy kan dink, wat miskien jy al gehad het, nou, by die Masters of Studies, en ja, net 'n bietjie idee te gee waarmee jy besig is. So ons eerste termyn, kyk jy kan maar invul, eintlik, elke termyn jy geleentheid om in te val. So dis nie dat jy in die begin van die jaar moet begin of so nie. So ek het begin met 'n baie vreemde module in Jean-Jacques Rousseau se Emile. Jean-Jacques Rousseau. Ja, so ons het redelik stadig deur sy Emile gewerk. Dis sy boek oor opvoeding. Ja, en maar nie krities beoordeel. Ja, krities beoordeel. Want hy was 'n groot sondebok eintlik maar gewees in die geskiedenis van die Weste. En hy het 'n groot invloed. 'n enorme invloed gehad. Ja, ek dink Glenn Sunshine het bestaan. As ek reg onthou was dit hy wat gesê het, as jy, iemand het nog gevra, as jy net die geleentheid gehad het, jy is in 'n kamer toe gesluit met 'n pistool met 2 rondes en Stalin, Hitler en Rousseau is in die kamer, wie sal jy skiet? En so hy sal Rousseau 2 keer skiet. Rousseau 2 keer. So, ja. Nee, so dit beteken hy dink in 'n geval dat Jean-Jacques Rousseau se invloed was nie goed gewees ten opsigte van onderrig, ten minste nie. Goed, so en gesê jy dit gedoen, watse vakke het jy nog gedoen? So toe die volgende termyn het ek begin met my Latyn, by hulle dit is een van die vereistes vir die meester, soos dat jy 'n paar taalkrediete moet kry. So ek het die eerste jaar Latyn gevat by hulle. Dit is eintlik na ek het skoolskripte gedoen op skool. Ja. Toe het ek 1 jaar Latyn gehad by die akademie. En toe het ek ook op my eie daarna het ek bewus geword van die natuurlike metode totaalleer, die meer spesifiek die Lingua Latina reeks van Hans Orberg. O ja. Wat op 'n baie meer, hulle noem dit immersive, so wat Suid-Afrikaans is, soos eintlik maar jy deur blootstellingsmetode waar jy baie meer oefen om te dink in die taal. Ja, jy het 'n lewendige taal. Is 'n lewendige benadering, ja. Dit is seker 'n ander manier om dit te beskryf. Ja, ek dink ek het ook nou die presiese term vergeet, maar dit is maar die beginsel seker. Goed, so dis die Latyn wat jy dan gedoen het en? Ja, so ons het Latyn gedoen, toe het ek 'n module gedoen, wel saam met die Latyn het ek 'n module gedoen in tragedie, so tragedie, dit was literatuur tragedie. Ja, dit was eintlik maar toneelspel, so tragedies, en dan het ons gekyk na Griekse tragedie en eintlik dis spesifiek het dit gegaan oor Griekse tragedies en Shakespeare se tragedies. Ek sien. So ons het so 'n versameling van Griekse tragedies deurgewerk, ontleed en dan dit vergelyk met 'n paar van Shakespeare se 4 van Shakespeare se bekende tragedies. Wat ook verskriklik insiggewend was. En toe die termyn daarna het ek die module was Thucydides geweest. Ek kan nooit sy naam in Afrikaans uitspreek nie. So Thucydides boek oor die Peloponnesiese oorlog. Dit is ook in diepte deurgewerk en met 'n paar sekondêre bronne
dit probeer toepas op vandag en probeer gesels oor waar verskil die Christene met hom hoe lyk 'n Christelike beskouing van oorlogvoering en van internasionale reg. So 'n groot deel daarvan was eintlik maar oor internasionale reg wat wat was die beginsels wanneer nasies teenoor mekaar optree op 'n internasionale sfeer. So. En watter vakke gaan jy nog moet loop? As jy nou vinnig kan dink, jy gaan miskien nie alles kan onthou nie. So ek wil graag die taal afrond dat as jy Latyn tweede jaar gevat het, dan behoort jy as jy dit goed doen en jy doen moeite en jy doen dit op 'n lewendige manier, jy gaan lees Latynse boeke en jy hou aan daarmee, dan is jy veronderstel om baie van die Latynse bronne al self te kan ondersoek. So ek wil dit graag doen. Dit word elke somer doen hulle gewoonlik die Latyn. En dan wel een van die ander wat nou opkom wat ek graag wil doen is City of God of die Stad van God deur Augustinus. Sure. Baie in diepte studie van die Stad van God. En een van die modules wat ek baie graag wil loop is 'n module wat hulle eintlik elke 2 jaar of so doen hulle hierdie. Dis eintlik 2 modules. Dis 'n kursus wat gaan oor 2 modules. Omdat dis 'n bietjie langer en 'n bietjie meer omvattende module. Oor die geskiedenis van klassieke opvoeding in die Weste. So my professor wat nou die geskiedenis vir my gegee het, wat toe studies behandel het, gaan dan deur die ontwikkeling van klassieke opvoeding in die Weste. So mens lees dan nou die primêre bronne en byvoorbeeld Alcuin in die tyd van Charlemagne hulle en so. Dan gaan jy deur dit en kyk hoe het dit gegroei, wat het die ouens gesê, en ek dink dit help baie om dan in gesprek te kan tree met daai besinnings oor wat is opvoeding. Ja, en hoe het hulle onderrig gedoen deur die eeue tot miskien tot vandag, en ook sien hoe dit verander en wat kan mens gebruik in die verlede. Goed, so daar's wil jy nog ietsie bysê oor jou studies? Nee, wat? Okay, so ons kan aangaan. Ek kan miskien net noem dat hierdie gaan teen die eerste van 'n paar gesprekke wees oor onderrig en klassieke onderrig. En Willem self het nou redelik al gelees oor klassieke onderrig. Hy sal ook sê nog nie genoeg nie. Ek het ook redelik al baie gelees oor klassieke onderrig. Baie van dit al vergeet. In ons eie onderrigpad het ons maar klassieke onderrig as inslaghoek of invalhoek het ons teëgekom. Ek sal nie sê ons het dit toegepas noodwendig in alle areas nie, maar hier is nou 'n aanhoudende leer oor onderrig, nee? En ons praat hierso van wat die onderrig van kinders is, en dit is nou wat Willem in belangstel is, die onderrig van kinders. En dan is die noodwendige vraag waaroor baie mense miskien wonder, of miskien nie wonder nie, maar waaroor ons behoort te wonder is, wat is onderrig? So wat is jou idee oor dit? Ja, so mens met daai definisie inkleer, as mens sê ons praat oor klassieke Christelike onderrig. Goed. Dan wil mense gewoonlik weet, okay, wat bedoel jy? Want dan was 'n klomp verskillende goed op die mark. Wat presies bedoel ons as ons daaroor praat. Maar dit is dalk belangrik om eers te neem, soos hoekom is dit belangrik om nou hieroor te praat? Goed. Want dit is 'n geweldige kernsaak op hierdie stadium. Ek sou sê een van die belangrikste goeders in Christene se geleedere om oor sekerheid te kry. Want dit is as gevolg van valse onderrig wat 'n groot deel van die gemors veroorsaak is van die gemors waarna ons nou is. Ja, in die kerke en in die samelewing. Ja. Ja. En dit is werklik sleg. Ek bedoel, die goeders wat mense lees, dit is amper ondenkbaar as jy dink van so die moorde op skole, die dwelmmisbruik, die verskriklike losbandigheid en op die einde in die algemeen eintlik net hierdie verskriklike oppervlakkige mense wat op hierdie stadium gevorm word. Ja. In hierdie masjiene eintlik, maar hierdie staatsmasjinerie. Ja, en die doelwit is gewoonlik om geld te maak. Ja, en ek sou sê, is amper eintlik meer ideologies. Ek dink die duiwel is in dit om geld te maak in die eerste plek nie. Hy is in dit om die Here se beeld af te breek. Ja. So as jy vanuit sy perspektief probeer kyk na 'n samelewing, wat gaan jy teiken? Hoe teiken jy die beeld van die Here? Jy kan nie hy kan nie die Here aanvat regtig nie. Maar hy kan sy beeld aanvat.
So Dis reg. hy kan mors met die portret wat die Here van homself gemaak het in die mens. En een van die mees strategiese plekke om te gaan is natuurlik onderrig. Want kinders is die mees kwesbaarste in die samelewing. Hulle is soos jong boontjies, hulle is daar om gevorm te word. En in 'n gesonde samelewing is goed. Dit is uitstekend dat die Here dit so gemaak het dat hulle gevorm kan word. Dat Ja, hy maak 'n kind vormbaar, dat 'n ouer hom kan vorm. Maar dit word verskriklik uitgebuit op hierdie stadium. dis reg. Ja, so dit is hoekom dit belangrik is om mooi te dink oor onderrig en die implikasie van goeie en slegte onderrig. Ja, Nee, en nou een van die groot werktuie van die Satan die laaste 300 jaar was Jean-Jacques Rousseau. Goed, okay, so ons sien dit en miskien sal mens later weer daaroor gesels. Jy weet, wat is sy invloed geweest? Wat het hy gesê? Miskien kan ons op 'n stadium, miskien kan ons nou daaroor, kan jy so vinnig noem, wat is die groot probleem van wat hy gesê het? ja, so ek dink die groot as mens dit moet saamvat, dan is die groot probleem is hy het gedink die mense is natuurlik goed geweest. En as jy sê die mense is natuurlik goed, dan beteken dit jy moet die oorsaak van ellende op 'n ander plek gaan soek. So as 'n Christen vind ons daai oorsaak in die hart van die mens. So jy kan nooit wegvat van die hart van die mens, nie verantwoordelikheid vir die mens dra nie. Dis waar die probleem lê. En die antwoord moet daar kom. Daar waar die mens verantwoordelikheid moet vat en vir sy besluite en sy sondige begeertes. Dis wat aangespreek moet word. Maar Jean-Jacques Rousseau het die gesprek begin dwing in 'n ander rigting en hy's baie subtiel. Ek moet sê ek het sy boek gelees daai Emile ek gedog ons is 'n afgewaterde idee gegee van hom toe ons hom behandel het in ons filosofie studies. Ons het baie van hom gelees, maar baie tweedehandse inligting. So vinnige opsommings en dan skiet jy hom net dadelik af. Maar dit is nie so eenvoudig nie. Dit is regtig boeiende leesmateriaal, groot deel daarvan. En baie van die goed wat hy sê is verskriklik vars. En ek dink mens kan selfs by dit leer. En dis wat dit so gevaarlik maak. Dis so vermeng eintlik dat jy nie agterkom dat jy so half meegesleer word en begin dink langs daai lyne van die probleem is eintlik maar die beskawing en die sosiale druk. Ja, en so jy laat die kind nie toe om natuurlik te ontwikkel soos wat hy sou ontwikkel as hy nie hierdie bose invloede op hom gehad het nie. Okay. So dan verskuif jy gesprek na die manipulering van omstandighede om 'n kind net sy natuurlike goedheid te laat uitbring. En dit begin opvoeding verander na Messias. So opvoeding is nie meer een van die take wat die Here aan die mens opdra waarin hy die Here se beeld uitstraal op 'n besondere manier nie. Dit is nou die Messias self. Dit gee vir jou redding, die onderrig self. Ja, want die probleem is nie meer sonde nie, die probleem is onkunde. So die probleem is nie die probleem is die kinders is onkundig of jy kan dit aanspreek deur net vir hulle die regte inligting te gee of hulle net te los dat hulle op die regte manier ontwikkel. Die probleem lê daar buite in die samelewing heeltyd. So jy moet heeltyd omstandighede manipuleer. En hy's verskriklik aan die beskawing gewees op die goed nie heeltemal nie, maar hy verskuif heeltemal die blame. Wat ons in die Christelike prentjie duidelik lê op die hart. Ja. So dis een van die groot dinge en ek dink sedert daai tyd het daar 'n klomp goeders bygekom. Ouens wat in sy lyn verder gedink het en op die ou ende amper so half Eden op aarde probeer bewerkstellig het deur middel van opvoeding in 'n humanistiese sin. So mens sien dit in die kommunistiese skole, mens sien dit in selfs in die liberale kante. As hulle kyk na probleme dan dink hulle okay, goed, die probleem is onkunde want die mense is natuurlik goed. Kom ons gooi net meer geld in opvoeding. Dis reg. Dan gaan ons die samelewing regmaak. So dan gaan ons hierdie utopia skep op aarde. En verstaan ek dit reg? En dis nou tweedehands wat ek nou onthou van hom is dat hy gesê het een van die instrumente wat daar is of gebruik moet word om die kinders dan die regte inligting te gee is die staat. Ek is nie seker of Rousseau dit soos sê nie, hy in sy Emile het hy op staatsopvoeding, ek dink hy het heeltemal die verantwoordelikheid gelê by die tutor. Ek weet nie of hy dalk in van sy ander werke dit hanteer nie. Maar dis definitief van die goeders wat bygekom het later. Dat die staat word die totalitêre
instansie wat eintlik alles onder hulle, as jy God word die staat wegvat, dan word die staat die God van die samelewing. Hy word die absolute. So mense mag nie meer die staat bevraagteken nie, want dit word die hoogste gesag. Ja. En dan ook wat opvoeding betref, word die staat die een wat verantwoordelikheid moet vat vir dit. En ja, so dit is 'n ellendige geskiedenis en ek dink van die grootste onreg in die wêreldse geskiedenis is gepleeg in die laaste 200 jaar. Met die opkoms van die kommunisme en sulke bewegings. En Die aborsie. ja, die kindermoord en so, dit kan mens, baie van daai goeders kan jy terugtrek na verwikkelinge hier by Rousseau en so. So, dit is nogal insiggewend. So, wat is onderrig? Ja, goed, so, okay, dis nou die vraag wat ons eintlik wou uitkom. Onderrig is eintlik 'n besondere ding as mens kyk na die Bybel. Dis amper een van die mees godsdienstige goed wat die mens kan doen, naas aanbidding. So as jy kyk byvoorbeeld na Deuteronomium 6, dan sien jy onderrig in die konteks van die grootste gebod. So jy moet die Here jou God lief hê, en dan direk daarna is dit jy moet jou kinders dit inskerp. Wat beteken dat as daai vorming van kinders in die beeld van Christus of vorming van kinders volgens die paideia van God nie plaasvind nie, dan verloor die kerk eintlik sy wese. Wat beteken dit alreeds daar's iets verkeerd met die aanbidding, want daai goeders in Deuteronomium is saam. Dis reg. Dis aanbidding, jy moet jou God lief hê met jou hele verstand, krag, alles wat jy is en het, en jy moet dit jou kinders inskerp. Soos 'n noodwendige gevolg van die regte aanbidding is die onderrig en die regte onderrig van die kinders. Ja. So ver as moontlik. Jy weet, ons is sondig en ons maak foute en goeders, maar ten minste moet mense daai snap. Nee. Ja, dis een van die belangrikste goeders wat 'n Christen ouer kan doen, is onderrig. Naas aanbidding is dit amper een van die belangrikste take. Is om die geloof wat hy ontvang het oor te dra aan sy kinders. En dis eintlik besonders, as mens dink, dit kon heeltemal anders gewees het. Nee, die Here kon elke mens opnuut gevorm het soos wat hy Adam en Eva gemaak het. Hy kon dit oor en oor en oor gedoen het, en hy kon almal van hulle persoonlik sonder middele onderrig gegee het, en hy sou dit volmaak gedoen het. Dis reg. Ja, so die Here kon dit self gedoen het. Hy kon dit elke keer so gedoen het met elke persoon. En party mense dink, "Jog, maar dit sou beter wees. Hoekom gebruik die Here nou hierdie feilbare mense om dit te doen? Ja. Hoekom doen hy dit nie self nie?" En ek dink dan besef mense, dit is een van die mees kenmerkende plekke waar jy die beeld van God sien, is in die onderrig van 'n ouer teenoor wat hy vir sy kind gee. Dis reg. Want in daai onderrig wat plaasvind, is jy besig om 'n besondere aspek van die Here se vaderskap uit te beeld. Dis reg. En dis hoekom daai ook so beslissend geteken word deur bose goeders. So onderrig, ons gaan seker nou praat oor Efesiërs 6. Ja. Daar waar jy waar ons lees dat Paulus skryf, vaders moet hulle kinders opbring in die tug en vermaning van die Here. Ja, daar's nou verskillende vertalings die 53 sal sê en vaders moenie julle kinders vertoorn nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. So dit sal nou seker dit sal seker amper die volgende vraag wees in terme van onderrig, wat is Christelike onderrig? Nee. Ja. Maar goed, dit gaan saam, nee, die onderrig, Christelike onderrig, dit is onderrig, we moet volgens die skrif in elk geval, is nie neutraal nie, daar is 'n inslag, en Efesiërs 6 vers 4 is seker die mooiste opsommings daarvan. En wil jy bietjie gesels oor daai vers in terme van onderrig en wat klassiek of wat Christelike onderrig is? Ja, so eers as mens praat oor onderrig, dan is een van die goed wat mens kan noem is dat onderrig is allesomvattend. Baie mense verskraal die woord opvoeding of onderrig tot akademiese studies. Dis reg. Terwyl vanuit die Bybel leer ons, dit kan nie verskraal word tot hierdie een aspek van die lewe nie. Dit omvat alles van die vorming van 'n persoon. So, hoe bring jy 'n kind tot op die punt waar hy in sy as persoon die beeld van Christus dra? So hoe vorm jy, hoe stempel jy hom in die beeld van die Here? En
so ek dink die een ding wat mens moet noem is, dis allesomvattend en dit is deurlopend. Daar is tye wat ouers sê maar meer spesifiek fokus daarop, maar hulle is, ook wanneer hulle besig is om niks te doen nie, is hulle besig met onderrig, 'n sekere vorm van onderrig. Dis een van die onvermydelike goeders eintlik. Jy is besig om te onderrig, die vraag is net wat onderrig jy? Is jy besig om te lieg oor die karakter van God, of is jy besig om die waarheid weer te gee in die vorming van 'n persoon? As mens praat oor die woord Christelik, wat beteken Christelike onderrig, dan kan mens weer sê, goed, dit is ook een van daai woorde wat maklik gebruik word. Daar's baie Christelike skole, dink ek, reg. wat nie werklik die naam waardig is nie, want hulle gebruik Christendom meer soos 'n etiket. Terwyl die inhoud van die kurrikulum, die inhoud van die onderrig wat hulle gee, is nog steeds nie verbind aan hierdie totale toewyding aan die Here, die integrasie in die Here se koninkryk nie. Dis nog steeds los daarvan. So, hulle is byvoorbeeld wiskunde leer en niks van die Here sê nie. En dink jy kan dit weet, jy kan dit verklaar, jy kan dit verantwoord sonder verwysing na die Here en sy woord. So wat ons bedoel met Christelike onderrig is 'n totale, absolute integrering van alle kennis onder Christus se gesag. Soos wat Kolossense praat van alles wat die Here onder Christus se gesag bymekaar bring. Daar's geen faset van die lewe, geen feit wat jy kan ken, wat jy kan verantwoord sonder om Christus se gesag te erken as die koning van die heelal. En dis 'n geweldige belangrike beginsel, want dit het baie praktiese gevolge dan, wanneer mense dink aan kurrikulum, wanneer jy dink aan die dag tot dag van onderrig gee. Goed, so daai paideia, nee, dit is dan die onderrig wat omvattend is, want paideia is nie net, dis daar in Efesiërs 6 vers 4, dit is nie net, jy stoot inligting in die kop in nie, jy is besig, amper soos Deuteronomium sê, soos jy stap en sit en lê, dit is 'n hele lewe onderrig, nee, dit is nie net om sekere vakke te leer nie. Natuurlik, as mens nou wiskunde byvoorbeeld leer, dan natuurlik uiteindelik moet die kinders ook die somme doen, maar daardeur dan sien jy, dit sal ek argumenteer, is dat jy sien die Here se eienskappe in wiskunde, soos jy dit doen, en daar is daai terugvoer wat jy kry, as jy nou som reg kry, as jy dink aan konsepte soos 2 + 2 is gelyk aan 4, dis wat mense noem metafisies, dis nie iets wat jy kan vat nie, jy kan dit toepas, maar daai konsepte, dat jy som reg kry, en dat jy dink aan hierdie konsepte, dit kommunikeer die Here se eienskappe, sy ewigheid, sy onveranderlikheid, sy almag. Goed, dis nou eintlik 'n gesprek vir later, maar die punt is meer, alles wat jy leer is dan in verwysing tot die Here. Ja, goed. So kom ons gesels dan oor hierdie vraag van, wat is klassieke Christelike onderrig? So, ons het nou vinnig gesels oor Christelike onderrig, maar wat is klassieke onderrig? Hoekom daardie woord klassiek by? Ja, so, dis 'n goeie vraag, nee. So as jy 'n Christen ouer is en jy hoor iemand is 'n voorstander van klassieke Christelike onderrig, dan is dit redelik om te wonder, hoekom klassiek, hoekom nie net Christelike onderrig nie. Ja. So my argument sal wees dat klassieke onderrig, soos wat ek dit wil definieer, is Christelike onderrig. So, klassieke onderrig is 'n uitvloeiing van jou loyaliteit aan die Bybel en aan die Here se woord. Wat onder andere leer dat jy jou vaders moet eer. So dit is een van die groot kenmerke van klassieke onderrig, is dat jy leer uit die opvoeders of die onderwysers wat voor ons gegaan het, die mense wat gedink het hieroor, ons vaders en hulle vaders en al die pad terug, die geslagte heen. Ons is nie die eerste ouens wat hieroor dink nie. Ja, wat oor onderrig dink nie, ja. So dit is van die begin af was dit 'n kwessie geweest. Dis een van die belangrikste goed waaroor die mens kan dink, is hoe beeld hy die Here uit in hoe hy die geloof oordra aan die volgende geslag, hoe hy die volgende geslag vorm. Dit is een van die grootste voorregte en seker een van die ergste goed is om daai verantwoordelikheid te kry om kinders groot te maak in die vrees van die Here. Ja. So wat ons dan bedoel, kom ons sê, mens kan dalk eers begin en sê daar's 'n klomp verskillende goeders wat bedoel word met klassiek op hierdie stadium.
En Goed. daar was al, oor die Ja. geskiedenis heen, was daar 'n klomp verskillende betekenisse wat daaraan geheg is. En 'n mens kry sommige wat baie mense het, ek dink 'n vaal begrip van wat bedoel word met klassiek, dit is bietjie meer oud. Of hulle definieer dit baie negatief, dit is net nie modern nie. Dis reg. En alhoewel dit al klaar is, dis 'n goeie punt om te maak, dit is nie modern nie. En dit is die moderne opvoeding is iets waar mens teen moet skop. En dit is werklik iets nuuts in terme van die geskiedenis van opvoeding, is die moderne konsep van die mens wat amper meer soos 'n masjien hanteer word as 'n persoon, 'n wese wat in die beeld van God geskep is. Met 'n siel. Ja. So dit is so, mens moet skop teen die moderne opvoeding en een van die reaksies kan dalk wees dat 'n mens net gaan met enigiets wat nie modern is nie. So as mens self ouers verdrink in hierdie gemors en enigiets wat net oud en bietjie meer tasbaar, bietjie meer seker en vas voel, is soos vars lig. Maar ek dink as Christene is mense veronderstel om nie net reaktief te skop teen goeders nie. Ons moet gaan dink, okay, goed, wat is die opdrag? Wat is die proaktiewe antwoord wat ons moet gee? Die positiewe definisie wat ons moet gee aan klassieke opvoeding of klassieke Christelike opvoeding. So, dit is een ding is om dit net negatief te definieer. 'n ander is om te sê, goed, maar ons wil kinders groot maak wat kan deelneem aan hierdie groot gesprek. Dit is een van die woorde wat gebruik word. Wat toegang het tot die antieke literatuur, die beste literatuur oor die eeue, wat kan hulle self verwoord in hierdie gesprek en daai gedagtegang kan verder vat, soos daai worsteling met idees en so. Maar die probleem daarvan is baie los van fundamentele loyaliteite. Die klem val dan so op, jy moet net deel wees van hierdie gesprek, maak nie reg saak wat die antwoorde is wat jy kry nie. Jy moet net die vermoë hê om jouself te vind ergens in hierdie groot gesprek, en die modernisme is een van die monsters wat opgestaan het, wat dit verhoed dat daai gesprek plaasvind. Wat hierdie vorm van gesprekvoering onderdruk. Maar dis ook nie genoeg nie, want ons weet, as Christene moet ons leef vanuit 'n totale toewyding en 'n totale loyaliteit aan iemand wat gesê het wie hy is. So daar's geen vraagteken daaroor nie. Ja. So ek dink dit is ook een van die elemente van klassieke onderrig, is dat jy in 'n groter mate kan deelneem in daai gesprek. Ja. En 'n groter waardering kan hê aan die einde van so 'n plan om hierdie bronne te kan lees en dit te kan waardeer en te kan beoordeel. Dis Dis een van die goeders. Maar dis nog steeds nie regtig genoeg nie. So nou een van die bewegings is die klassieke Christelike skole daar in Amerika byvoorbeeld, van hulle is hier ook al. En wat hulle in gemeen het is oor die algemeen dat hulle dink in terme van bron, soos uit watter bronne leer hulle, en dan metode en dan doel. So vanuit watter bronne leer hulle, met watter metodes leer hulle en wat is die doel van die onderrig. En dit is nou van die goeders wat kenmerkend is van die klassieke Christelike skole oor die algemeen. Is hulle probeer om erkenning te gee aan hulle voorvaders, so aan antieke bronne. En hulle gewoonlik is deel van die metodes is 'n vorm van die 7 vryheidskunste of liberal arts, met die oog op die vorming van Christelike deug en karakter. So dit sal die doel wees. Ja, dit sal die doel wees. Dis die doel van die klassieke Christelike opvoeding. En ek dink dit help om die woord klassiek by te sit om daai definisie te verskerp. Wanneer ons sê ons is besig met opvoeding. Nie net te sê ons is besig met Christelike opvoeding nie, maar ook met klassieke opvoeding. Klassieke Christelike opvoeding. Want daar is baie pogings tot Christelike opvoeding wat eintlik baie antagonisties staan teenoor die gesag van die verlede of die gesag van ons voorvaders, die mense wat al reeds hieroor gedink het en wat dit nie in erkenning wil gee wat dit toekom nie, en dan eintlik probeer om van vooraf opnuut te bou. En ek dink nie ons is veronderstel om heeltemal van vooraf te begin nie. Ons het nou al jare se geskiedenis waar die Here besig was om die kerk te bou. En daai bouwerk was nie verniet gewees nie. Daar's verskriklik baie geskryf hieroor, verskriklik baie gedink hieroor. En
ek dink regtig ons is nou besig om net die oppervlakte van hierdie goedes te raak. Elke keer as ek nog 'n ou lees, dan kom ek agter daar's nog goedes waaroor ek nie gedink het nie. Daar's 'n hele oseaan van inligting wat dit betref. En baie keer dan verwoord hulle net iets op so 'n manier dat jy kan sien dit is tog Bybels, maar jy sou nie daaraan gedink het as jy nie in 'n mate nederig was teenoor ons voorvaders en die mense wat voor ons gekom het. Ja, dis nou spesifiek die Christelike voorvaders, in die sin van, in ons voorgeslagte was daar gelowiges ook in hulle, die samelewings waar hulle gelewe het, wat Christelike samelewings was en onderriggers, en hulle het sekere invalshoeke tot onderrig gehad vir 'n rede, ouens wat hierdeur gedink het. So ons wil kyk hoe het hulle dit gedoen en daarop voortbou. As daar slegte goeders is, wat moontlik daar is ook, dan los jy daai uit. Jy weet, want ons moet die groei proses. Ons het nie die volmaaktheid al bereik nie, maar ons gaan ook nie sê ons dink die volmaaktheid uit nie. Ja. So die mens moet in daai, wat is deel van die reservaat, jy moet jou vader en moeder eer. So jy moet jou, en dis nie net hulle nie, dis almal wat voor hulle gekom het. Eer hulle en vat dit verder van daar. Dis reg. En breek nie goeders wat jy moet breek, maar maak seker jy leef in erkenning. En dan wat daai erkenning betref, sekere van die goed wat na vore kom vanuit baie van die ouer bronne en die maniere van onderrig, is dan nou wat hulle die liberal arts noem, of die vryheidskunste. Die vryheidskunste, ja, ek dit is 'n weet mooi nie of naam. dit die woord is wat Klink reg. wat op hierdie stadium gebruik word nie, maar ek het nou nie gaan kyk nie. Ja. Kyk jy gewoonlik as mens nou hoor van liberal, dan beteken dit nou teenoor conservative. Ja, maar dis nie dit wat jy bedoel word. Dis nie wat hier bedoel word nie. En daarin word natuurlik ook verskillende betekenisse geheg, net soos in die woord klassiek. Hoe aan die woord vryheid. Aan die Vryheids- eintlik aan die konsep van 'n liberal art. Wat Dis is reg. wat is 'n vryheidskuns? Goed, Wat maak dit anders as 'n wetenskap? okay. Ehm So wat is die 7 vryheidskunste? So dit bestaan uit die trivium en die quadrivium. So die trivium is eintlik so half die voorloper kunste wat jy moet leer om behoorlik die quadrivium te kan toetree. So die trivium bestaan uit grammatika, dialektiek of logika en dan retoriek as die derde fase. Of as die derde kuns. En so wat daarmee bedoel word is grammatika, dit nie net te doen, streng gesproke het dit te doen met die boudeeltjies van 'n taal, van kommunikasie. Dis reg, grammatika. Ja, Goed. so waaruit bestaan hierdie ding? Waaruit bestaan kommunikasie? Waaruit bestaan 'n taal? En daarbinne gaan jy natuurlik, jy gaan leer hoe om woorde te onderskei, sekere verskillende tipe woorde en so. Werkwoorde, naamwoorde, byvoeglike naamwoorde. En dan logika of dialektiek gaan met die kuns van argumentering of van gesonde gevolgtrekkings maak. So om inligting af te lei van ander inligting. En hierdie idee van oorsaak en gevolg word dan eintlik maar verken so in die taal. So 'n mens sien dit ook as kinders, ons kan later 'n bietjie daaroor praat oor die verskillende fases, of dit enigstens verskillende fases is in kinderontwikkeling. Ja. Maar mens sien ten minste iets van hierdie aspek van hierdie kuns, wanneer kinders goeders nie net meer goeders wil weet nie, maar ook wil weet hoekom. Dis reg, dis nou die dialektiek, nee. Ja. Dis nou die derde fase. Nee, Ja, van die hele dis die tweede fase. die tweede fase. So goed. dialektiek of logika. Goed. Dis die tweede fase daarvan. En mens kan dit ook anders verwoord deur te sê dit gaan oor die verwantskappe tussen verskillende van hierdie deeltjies. So, wat is die verwantskappe? Hoe hou hierdie inligting verband met daai inligting? So is meer analities. Ja. Goed. Mens kan seker ook daarvan praat as analities. Goed. En dan retoriek is die derde kuns, wat eintlik die kuns is van goeie oortuiging, soos hoe om woorde dan nou te gebruik. Wat doen jy met die inligting en die verwantskappe, die grammatika en die logika, as jy nou verstaan hoe dit al werk, en jy verstaan hoe dit in mekaar gesit, hoe word argumente gemaak, hoe maak jy afleidings, hoe gebruik jy dit dan? Soos waarvoor is dit? So jy moet die ideale van waarheid en goedheid goed vasgelê het, dat jy dan kan leef om dit te instansieer, daar waar jy gaan. So, wanneer jy dan nou die taal begin gebruik, dan is dit mos wat jy wil bewerk. Dis As jy reg. praat met iemand, dan
poog jy om dit tot uitdrukking te bring, of om die persoon te oortuig, om dit te omhels wat jy glo goed en waar is. Ja, die voordrag, die debatteer, Ja, die oorreed. Nou, uit my leesheid het ek nogal hierdie ding opgetel, is in die grammatika fase, goed, dis nie noodwendig taalgrammatika nie, soos jy gesê het, dit is ook maar net feite in 'n vakgebied, onder andere. So, dan sien mens dit by kleinkinders nogal. Hulle hou van memoriseer, hulle hou van rympies, hulle hou van sing selfs. Dis waarin hulle belangstelling is. So jy sien daai elemente van die kunste ook in die ontwikkelingsfase. En ek dink dit is wat baie keer vir my handig is. Is nie dat die ander twee vakke of die fases of wat ook al nie aanwesig is daar nie. Dis net in 'n minder mate. die klem lê aan. Ja, die klem. Ja. En dan met die analitiese fase is dit so in die ontwikkeling waar die kinders begin vra en hulle wonder en hulle begin die assosiasies, die verband tussen goeters raak sien. En dan het jy nou daai derde kunste, ene van die oordrag, die retorika en so aan. Ja, so dit vorm dan die trivium, wat eintlik maar wel bekend gemaak is deur Dorothy Sayers se voordrag. The Lost Tools of Learning. Ja. En dit is eintlik in haar opskrif, is die aard van hierdie kunste is nie beperk tot taal nie, maar dit is gereedskappe om kennis te bekom en te benut. Goed. So jy kan die trivium swaalf op 'n eng of 'n nou manier definieer as dit wat betrekking het op 'n spesifieke taal. Hoe gebruik jy daai taal? Hoe werk die taal? Maar eintlik is meeste vakgebiede op die einde maar taal gebaseerd. Dit is waar. So en nie net vakgebiede, die kosmos is taal gebaseerd. So Ja. God praat en die wêreld is. So Dis reg. taal is die fundament van die skepping. Woorde Ja. is die fundament. Dit is nie dis eintlik 'n hele ander gesprek, maar betekenis is nie iets wat die mens bo op 'n rou betekenislose skepping of 'n kosmos sit nie. Betekenis is onderliggend. So dis eers God se woorde. Dis reg. Dis eers taal en dan is dit die fisiese instansiering van daai wat die Here praat. Dis waar. En dis hoekom taal so kragtig is. En ek dink dis ook deels hoekom die mense hoekom hierdie gereedskap op die einde so algemeen toepaslik is. Dis Want dit reg. is nie net dat jy taal, die verstaan van 'n taal, die werking van 'n taal in een gebied kan toepas en die res van die skepping het niks daarmee te doen nie. Die res van die skepping is ook taal gebaseerd. So as hierdie waar is van een taal en as dit 'n ware uitbeelding is van hoe taal werk, hoe kommunikasie werk, dan beteken dit gaan oral geldend wees. En in enige vakgebied wat jy dan ingaan of enige ding wat jou belangstelling prikkel, gaan jy hierdie kan gebruik in hoe jy dit benader. En dit swaalf Dorothy Sayers se argument, ekskuus. Ja. Is ons het dit verloor. Ons word dinge gevoer met lepeltjies. Ons kan nie meer vir onsself dink en daai inligting proaktief gebruik in die wêreld nie. Die einddoel van die moderne opvoeding of opvoeders is om nuttige ratte in 'n masjien te maak wat pas binne die werksmag van 'n land. Baie keer verwoord hulle dit self so. En nie heeltemal so erg nie, maar hulle sal sê hierdie skool opvoeding is vir die beskikbaarstelling van hierdie bekwame werksmanne in die land. En dit klink mooi en alles, maar as dit die hoogste doel is van die mens, dan beteken dit die mens het oor die laaste 2000 jaar geweldig, of oor die laaste 200 jaar geweldig verskraal. Ja. Want voor dit was dit altyd in die eerste plek is die mens gerig op dit wat buite die skepping is. Hy is gerig op God, op iets wat transcendent is. Hy is nie sy bestemming en sy vertrekpunt is nie hier in hierdie skepping gerig nie. Dis nie die eerste doel van die mens nie. En in daai sin het niks verander nie. So die mens is nog steeds dieselfde tipe wese wat hy van die begin af was. Wat beteken onderrig is nie iets wat veronderstel is om elke eeu heeltemal te verander nie. Dis reg. Dis nie asof die tweede generasie was veronderstel om gevorm te word in die beeld van God, die derde generasie word gevorm in die beeld van een of ander klip of so iets nie. Dis al die paar dieselfde. Ja, want die Bybel is dieselfde. Ja.
So dit beteken nie, mens kan nie vorder in 'n mens se verwoording daarvan, in 'n mens se toepassing daarvan nie. Ek dink die Here is besig om met die kerk 'n pad te stap en haar toe te rus, sodat sy stuk vir stuk meer wysheid het wat opvoeding betref. Maar dit beteken wel dat as jy heeltemal van die traject afklim, dan sal iets groots fout. As jy nie meer die mens opvoed om God uit te beeld en om homself te verbly in sy skepper nie. As jy die mens nie meer hierdie verskriklike hoë roeping het nie. Ja, so die doel moet wees met onderrig om die Here te aanbid, nie? En eintlik in jou hele lewe en om dit te doen is daar die karaktervorming wat moet plaasvind in die persoon wat geonderrig word. Die gevolg, dis nie die doel nie, die gevolg sal wees dat jy goeie werkers het, nie, in 'n samelewing. So dis asof die gevolg, die uitvloeisel, die doel geword het. Ja. En dan is dit waarmee jy nou vandag sit. En dan, ja, ek hoor wat jy sê, dan leer jy nie meer kinders om hulle self te leer nie, om te ondersoek en so aan, tot eer van die Here nie. Ja, dit sien mens nogal. Dis nogal ietsie wat my getref het in Dorothy Sayers se artikel. Nie noodwendig dat sy alles reg het in daai artikel nie, mens moet dit mooi maar ook ondersoek, want daar is baie ouens wat sê daar's van die goedjies wat sy nie heeltemal reg gehad het nie, maar ek dink sy sê dit eintlik in die begin van die artikel, jy weet, sy wil ook nou 'n bietjie 'n bydrae lewer oor onderrig. En ek dink sy het 'n geldige bydrae, goeie bydrae gelewer daar in die artikel. En die een ding wat my getref het is dat onderrig een van die doele, kom ons sê maar een van die funksionele doele is om kinders te leer om te leer. Ja. En dan gaan jy in 'n werksgebied ingaan, al het jy byvoorbeeld 'n BA graad, dan kan jy eintlik, as jy nou 'n regte BA graad het, waar jy taal eintlik maar gestudeer het in 'n groot mate, dan gaan jy in 'n werksplek kan ingaan by byvoorbeeld 'n IT-maatskappy. Jy het nooit programmering gedoen nie, maar dan sal jy daai kan optel, want jy het daai begeerte om te leer. Jy stel belang hierin en jy leer, want jy is geleer om te leer. Ja. Ja, dis eintlik nog 'n lang gesprek, want mens kan dieper ingaan oor die betekenis van vryheid, want daai is een van die betekenisse van vryheid daar, dat jy nie verknog is of eintlik al 'n slaaf is van propaganda. Dis reg. In die werksplek of waar ook al jy gaan, maar dat jy iemand is wat kan dink vir homself. Ja. Nie dat jy, en dit beteken nie noodwendig dit beteken dat jy autonoom moet dink nie. Jy dink nog steeds in onderwerping aan die Here se woord en sy wet. Maar dit beteken dat jy heers as 'n Christen en nie meegesleer word deur elke tweede tendens nie. Dis reg. So, want daai woord het ook, sy betekenis het ook verander so oor die eeue, die betekenis van liberal, vryheid, in vryheidskunste. Aanvanklik wat die Grieke het 'n liberal arts of 'n vryheidskunste onderrig gekontrasteer of gesit teenoor dit wat 'n slaaf geleer het. Dis reg. So, hulle het so dit gesê, hierdie is die onderrig wat iemand ontvang wat op die einde sy tyd nie aan eenvoudige tipe van slawediens wil wy nie. Iemand wat nie dis ondergeskik, daai werk. Ja, soos iemand wat nie in die tuin gaan spit nie, iemand wat vermaaktheid het, of wat mense dit leisure. Ja, hy's miskien te vleeslik of te aards. Nou moet jy meer geestelik wees in 'n sin. Is nou meer geleerdheid, kennis en ja, so ek dink in die Grieke se tyd was dit baie gekoppel aan meester-slaaf. Ja. En toe in die Christelike era het dit ongelukkig as gevolg van, ek dink baie van die Griekse filosofie wat aangekom het, is dit gekoppel aan fisies nie. So dat hulle begin dink, hierdie kunste is wat jy leer wanneer jy wil styg bo die vleeslike aardse of die fisiese. En dit is nie heeltemal wat bedoel word nie. Of ek dink nie dis heeltemal wat Christelike opvoeders moet bedoel daarmee nie. Ja. So hoe ek het sal definieer, hoe ek het graag sal gebruik, is dit maak jou los om te kan leer vir jouself. So as jy hierdie kunste bemeester, ons het nou eintlik net oor 3 gepraat, die quadrivium,
Ja, is nog nog 'n hele 4 gesprek, kunste by, ja. nee. En dit Ja. gaan oor oor hoeveelheid. Waar die eerste 3 gaan oor taal en kommunikasie, die aspekte van kommunikasie en taal. Gaan die tweede halfte daarvan, die quadrivium, gaan oor hoeveelheid. So, ons sou amper kon sê dit is oorkoepelend wiskunde, maar dis tog vreemd om te sien hoe dit opdeel, want dit is Ja, ek stem heeltemal saam. ja, maar ons sien hierdie ander goeders onder wiskunde nie wat snaaks is. So byvoorbeeld Ja. onder die quadrivium val dis wel rekenkunde, meetkunde, musiek en astronomie wees. Dis reg. En dit was vir hulle die 4 uitdrukkings, wel dit kom eintlik van Aristoteles se tyd af. Dis die 4 kategorieë wat hy geïdentifiseer het onder hoeveelheid of kwantiteit. Ek sien. En 'n bestudering daarvan gee jou dan ook toegang tot die wêreld eintlik. Ja. Daai is om met Ja. bestudering van taal Verseker. het 'n sekere vorm aangeneem in die middeleeue en die skolastieke tyd, en ons kan nog op 'n stadium daaroor praat. Ek weet nie of ons nou tyd het nie, maar die manier ons wat gaan- van die Romeinse opvoeders nou gebruik. Ja. En dan ja, Ja, so ek dink wat miskien sal goed wees is ons met 'n volgende gesprek kan gesels nog bietjie meer prakties. Hoe lyk hierdie in onderrig van kinders? Want dit maak nogal sin die lyne, maar hoe lyk dit ook in terme van selfs kom ons sê iemand wil verder gaan studeer later, hy wil ingenieur word. Jy weet, is die trivium teen dit byvoorbeeld, nê? Jy weet, of kan help die trivium juis vir die onderrig sodat iemand kan ingenieurswese kan gaan studeer en goeders. So ja, so daar's baie aspekte hier aan. Wil jy wat wil ons met hierdie tipe onderrig bereik? So ons het nou 'n bietjie daaroor gesels, maar het jy miskien die laaste gedagtes voordat ons afsluit en dan uitsien na 'n volgende episode? Ja, wel ek dink vir my hoekom dit belangrik is op hierdie stadium is dit is een van die mees brandende kwessies op die tafel op hierdie stadium. Dis 'n gesprek, nee, is 'n lewendige gesprek as Want wat doen so baie ouers word nou gekonfronteer met net bietjie te veel in die staatskole. Dis So reg. hulle is soos 'n padda wat stadig gekook is maar ek dink daar is 'n klomp wat nou besluit het om uit te spring. Dis reg. Want dit is nou op die punt waar dit net gruisam is in baie skole, die dwelms en Ja. die absolute verwaandheid en oppervlakkigheid wat nou bedryf word. Maar die vraag is nou wat is die alternatief? Ons kan kluisenaars word wat net ons kinders in veilige hokkies hou en net wil weghou van wêreldse invloede. En op die ou einde beteken hulle niks as krygers of soos as in hierdie stryd en die bose nie. En dis hoekom dit vir my so opwindend is opvoeding moet gesien word as die slyp van swaarde of van pile, en die Here sien kinders en veral seuns is in 'n pa se hand soos pile. En hy moet oor hulle dink soos dit. Ja, Hulle is nie Chinese koppies wat in 'n glaskas gesit moet word nie. As hulle gevorm moet word in die beeld van Christus, beteken dit hulle kan dalk vroeg doodgaan. Dit is nie die eerste oorweging is nie gaan my kind 'n goeie werk hê, gaan hy vroeg kan aftree, gaan hy 'n lekker gemaklike lewe kan hê nie. Dit is nie die eerste oorweging nie. Nee. Die eerste oorweging is gaan hy 'n goeie pyl wees, gaan hy getrou wees aan die Here, gaan hy glo, gaan hy volhard in goeie werke tot die einde toe. En gaan hy op die einde groot moeilikheid kan maak vir die duiwel. Ja. Gaan hy 'n kwaadstoker wees wat die duiwelse goeders aanbetref. Gaan hy daai ontembaarheid hê wat mens sien by die profete of wat jy sien by ouens soos Paulus hulle. Wat amper stoksel alleen die Romeinse ryk aanvat. Net daai vrymoedigheid. En dit kom neer op hoe maak ons kinders groot. Ja. Ja, dis mooi. Jy verwoord dit nogal as 'n avontuur. Dis mooi, nê? Ons het hierdie taak, hierdie storie, avontuur. En mens kan dit so benader. Jy gaan natuurlik foute maak maar die punt is jy wil groei en jy wil jou kinders soveel as moontlik reg toerus sodat hulle werklike goeie soldate vir Christus is. Ja, nee, verseker. En ja, ek dink
Ja, miskien nog 'n gedagte. Ek hou van jou gedagtes. Jy kan nog 'n laaste een gee as jy wil. Ja, seker maar hoekom ek dan nou, dit is hoekom ek graag meer oplees en ek dink daar gaan nog baie verander in hoe ek dink oor opvoeding en wat ek dink die beste goeders is prakties soos skool teenoor tuiskool, curriculum, die vorms wat curriculum aanneem. Ja, so dit dink ek weet ek nog nie. Daar's soveel uiteenlopende goed wat ek lees wat ek dink 'n klomp daarvan het waarde. So ek dink dit gaan nog alles verander, maar die deurslaggewende ding is ons moet iets doen nou. Dis So hier is nie een van daai sake waar ons later kan dink ons kan op die ys sit Ja. en eendag 'n besluit neem nie. Hierdie is lewe en dood. Ja, dis reg, want die kinders is nou daar. Ja. En baie En hulle word mense, groter. dis reg. Jy kan hulle nie stop nie. Ja. En nou ek het nog nie my eie kinders nie, so ek het en daarom praat ek ook met versigtigheid hieroor want ek het nog nie daai vlak van verantwoordelikheid nie. Want niemand kan oor enige ander kind so daai vlak van verantwoordelikheid hê wat 'n ouer oor sy eie kind het nie. Ja. Maar ek weet nie, ek hoop dit lê voor en in die beplanning en soos ek dink hoe sal 'n mens dit aanpak? Soos wat is nodig om anders te kinders groot te maak, om kinders te hê wat werklik veg soos Christene, wat vurig is, wat volhard, wat hierdie diep glorieryke toewyding het aan die Here en wat kan bly wees in verdrukking. Hoe doen jy dit? Want dit is die groot vraagstuk. Want anders is die kerk 'n eengeslagstorie. Dis reg. Ja. Ja, dit is eintlik as mens dink in terme van disippelskap, dan selfs met die groot opdrag daar in Matteus 28, dan sê dit gaan uit en maak disippels. Dit het ons as ouers hierdie wonderlike geleentheid om eintlik disippels in jou huis te hê wat jy kan onderrig as disippels van Jesus, want ons tog as gelowiges hoe ons kinders sien is as disippels van Jesus. En dis 'n wonderlike roeping wat ouers dan het. Natuurlik is daar mans wat geroep word om sendelinge te wees by ander plekke, maar dis nie noodwendig almal se spesifieke roeping nie. En dis eintlik baie min se spesifieke roeping, maar in die meeste gevalle, wel alle Christelike ouers het daai roeping om te disipel. So dit is 'n wonderlike voorreg, maar ook 'n groot verantwoordelikheid. Ja goed, dankie Willem, laat ons daar stop en dan as die Here wil, dan gesels ons nou volgende keer verder en miskien kan ons by die praktiese toepassing hiervan uitkom en selfs nog meer gesels oor die beginsels onderliggend tot klassieke Christelike onderrig.